Francois Swart, Robert van Staden, Team Moon Food. Mooi Robert, mooi Francois. Wat was die laatste skop? Dit was beter as ek dus gedink het. Ja. Maar nie sonder probleme weer. Ons het hierdie keer tegnies gehad. Ek het die agterbrieke gehad vir van die laaste water point by die berg af. We are moving for food. Oh, yeah. Move for food. Yes.